Welkom by Wilton Wonderlik. Met die meeste van ons terug op ons pospos vandag en reg vir 2019, hoop ons jy is so opgewonde soos ons oor die jaar wat voorlê. In hierdie episode bring ons vir jou 'n terugblik na een van ons faddiespoor episodes waar Steefan en Anke besoek word deur Bakkies Botta. Geniet dit. Welkom by Faddiespoor. Bakkies Botta, presies ek dankie dat jy het gemaak het in jou besige skedule as as 'n pa wat sy kinders se se belange op haar dra as 'n wildboer as 'n rugbyafrigter waar is jy by die by die, by, by wat se so span <laughs> Ja nee wat Stefan dankie om is lekker om hier in te loer om bietjie net te kom draai ja nee wat ons help maar bietjie uit daar by die onder 11s die poort hulle uh, het vandag in die finaal gespeel ongelukkig met 2 punte verloor Maar op die einde van die dag, jy weet, is uh, baie baie onregverdig <laughs> om iemand soos jy te weë 111 span ek ek moet nie. <laughs> nee, ek dink op die einde van die dag en dis baie kere mense verloor die prentjie. Rugby shape jou yeah. as 'n mens en dis wat Rugby vir my ook gedoen het. Dit het nie my geshape as 'n speler nie, maar as 'n mens hok. En dit is die belangrikste, jy weet, jy kan sien hy oudjies groei elke dag. Dis nie die die uh resultate wat ons gesoek het nie, maar hulle het in die finale gekom, jy weet, en en, en veral uh dit wat ons gehad het waarmee ons kon gewerk het is ek trots op die lyties. Maar dis ook soos wat jy nou sê jy weet rugby shape jou as 'n mens, dit is en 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 dan dit het jou niks goed doen. <laughs> <okies> Want <speel> jy baie rugby gespeel. Vir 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 iemand soos jy weet vir oudies om met iemand soos soos bakkies weet dit dit, dit moet dan maar enorme enorme ja, effek yeah, op 'n ou se. Ek ek praat van jy weet daar's daar's nie baie ouens in, in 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 ons era wat wat die wat die groene gout so ver gedra het soos julle ouens sien wat julle oral bereik het nie. Uh so jy weet dit wat wat ver wat meer kan 'n oukie vra? Jy weet om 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 so iemand om so iemand betrokke te hê om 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 te help shape. Maar maar ons gaan nou nie net rugby praat vanaandie. Jy het eintlik vir my gesê ons mag nie rugby praat nie. So kom ons hou dit by die onder 11s. <laughs> ons gaan nie ons gaan nie verder as dit nie uh bakkies laas week het ons vir Adam Tassie so gehad. Ehm um, en ons het lekker gevat op die op die help jag inisiatief. Jy's ook daar betrokke. Ja, nee, ek is so Hoe hoe tjie, hoe jy het betrokke geraak in vandag ja, weer eens ons praat van die 111 ons praat van kinders. Kinders is ongelooflik na in my hart en ek uh, weet om regtig te betrokke te kan wees met so inisiatief Stefan en en waaroor gaan dit? Dit gaan oor voed, om kinders te voed, jy weet daar's kinders daar buite wat jy weet jy jy, jy besef eers waaroor dit gaan jy weet 'n vinnige ding ek ek deel 'n paar dae terug die 112 blou balle se treetjies uit. Daar was 'n ouetjie wat elke oggend van sy lewe 8 km skool toe loop, kalfvoet, maar hy het blou bille 112 gemaak. Dan besef hy ou waar die lewe gaan nie, weet en en dit gaan nie in al die huishoudings maanskyne en rose nie. nie Jy ja. weet ons manne wat hier is het nog nooit honger gaan slaap nie. Ja. En vanaand kap ons 'n bord kos en ons gaan slaap, maar die kinders daar buite kry swaar, hulle het nie kos nie, wat gebeur dan? Hulle liggame liggame word afgebreek, hulle kan nie lekker leer nie, hulle kan nie huiswerk doen nie, hulle kan nie sport doen nie. Hulle kan nie vol potensiaal kry op die rugbyveld nie of waar ook al hy besig is, krieketveld, atletiekveld, uh, netbal, hokkie, noem dit. Of net vir sy dag na dag gestaan het, jy ja. weet, want op die einde van die dag het elke kind reg om gevoed te word. Jy kan nie 'n kind hê wat niks kos het nie. Jy weet, dit is onaanvaarbaar en dis ek kom ek betrokke geraak het om regtig 'n verskil te kan maak daar buite om kinders te kan kos gee, Stefan. En ek dink wat nogal 'n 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 Haai opener was jy weet dit waar ons betrokke is kom jy agter maande en vrydae as jy skool besoek baie meer want hoe kom daai kinders besef luister maandag kry ek kos en vrydag kry ek kos by die skool hy gaan hy skool toe om kos te kry want hy kry dit nie altyd by die huis nie en dit is hartverskriend en dis ek om dit vir my groot is om te sien Hoe dat kinders dit waardeer en regtig, jy weet, en en baie kere wat my hart opbreek is hulle maak hulle handjies toe met die kosse om dit te bær omdat miskien het hy 'n boetie en sussie by die huis. En dis ek so kom dit vir my altyd so hard naby my hart gelê het om kinders te kan voed en en baie kere pelle ook wat ek het en, en dis waar ek nou aanraak wat wildsvleis in die yskaste het wat nog verlede jaar ge, uh, gejag het maar hierdie jaar is hulle nou al klaar weer op pad maar hy het, hy het 'n hele paar oorvloed, die oorvloed van, hy het 'n oorvloed van yeah. en dis hoekom ek altyd uh, sê ook ek daag mense daar buite uit jagter of nie jagter nie As jy nie 'n jagter is nie, as jy welkom, helpjag.co.za is die webtuiste wat ons kan gaan besoek om 'n donasie te kan gee om 'n verskil te gaan maak vir die kinders. Daai ou vleis, ek, ek noem dit ou vleis, maar dislede jaar se jag, 217. Hy kan daai vleis vat en dit kom uh, net op die helpjag.co.za webwerfsite gaan en sê luister, kontak my by die en die nommer, ons kan die vleis by hom kom haal en daarmee versprei ons die vleis. En mind-blowing genoeg, een roebok kan 10 kleuters vir 'n maand lank voed as jy om eendag kan voed. Een keer op 'n dag. 10 kleuters vir 'n maand voed. Een rooi bok. Stefan ons het vroeër daaraan geraak, maar dis nou wat wat bakkie sê, jy weet, dis nie dis nie net ek en jy en die voëlhouers nou wat jag nie. Dis as haar finansiële donasie wil gedoen word, enige ander donasies, dan kan hulle julle ook nader. Nee, verseker, jy weet as jy as jy 'n nuwe jagter is nie of self klaag aan jag het en nie 'n uh, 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 vleis wat jy nie het wat jy nie uh, oor het of wat ook al wat jy nie kan skenk of nie wil skenk nie, gaan maak 'n donasie. Daai geld vat ons weer om argemente onthaalwe as daar mense in die Oos-Kaap is, jy weet, dan sal 'n bietjie vervoer wat ons moet gaan om daai vleis te gaan haal om dit terug te bring om dit te kan versprei onder kinderhuise. Jy weet, ons staan nou op die stadium uh uh, uh uh op 5200 kinders wat ons voed. Dis net om like, kos te gee. Dis net like om dit te weet. kan sê. Ja, dit is dis baie like, want ons wil hom groet Steef en ons wil hom groet ons wil hom ons wil hom van krag tot krag maak en ons moet hande vat sonder die mense daar buite sonder die jagters sonder die mense wat nie hulle donasies vir ons kan skenk nie uh, uh, kan ons dit nie doen nie jy weet en is ongelooflik om te sien as jy daai kos uitbring om regtig te kan sien hoe waardeer daai kinders dit want jy weet op die einde van die dag is daar 'n kinders daar buite wat vol potensiaal het om miskien 'n uh, groot verskil te kan maak in die toekoms of 'n uh, superster, maar hy het nie daai nodige voeding wat hom tot sy beste kan presteer daar waar hy rondbeweeg by die skool nie. Hoorie bakkies op hierdie uh, Adam was laasweek hier in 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 Jena het 'n jag nou onlangs uh, saam gedoen. As ek dit reg het, is die hele ding vir film en ons gaan dit uit seker een van die dae. Vertel gou 'n bietjie van ons so hoe vanaand, wat het jou man al geskied en wat het dan wat het dan lekker ervaar het? Nee, Jaag is altyd lekker. Dit, dit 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 is net jou eie skuld as jy ja. nou nie 'n jagter op hier nie lekker maak dit, weet. So nee, ons was lekker, ons was op by die Dorings gewees uh, net aan die ander kant te Tabazimbi. So 'n paar kilos aan die ander kant het ons daar op Philipus se plaas gaan jag, ongelooflike mense, lekker, goeie, sout van die aarde het ons daar gaan jag en hulle het mooi na ons gekyk. Ons het 'n uh, paar blouwil beeste uh deur die uh deur die loop gejaag, jy weet, en uh dit was ongelooflik uh uh Steef, ek dink uh, ons het daar 'n paar goedjies uh uh plat gemaak en weer jy is al daai vleis het gegaan vir 'n uh, liefdadigheid en dit, en en dit in in hierdie projekke. Dit was Dit was deel van die bewusmaking aan van Dit was deel van die bewusmaking en ek praat onder korreksie, maar uh ek dink op die stadium tot vandag toe het ons al oor die 5 ton vleis Mykaar. wat ons bymekaar gemaak het vir hierdie spesifieke ja. projek wat ons uitstuur vir kinders wat regte het. En dankie dat julle ons tyd maak ja. om hier op te kom. Julle is die regte platform. Ek dink ons met twee goed, sê ons sê dankie dat hulle hier is en ons wil dankie sê vir dit wat hulle doen. Ja. Ek meen die effort wat hulle insit om te doen wat hulle doen is is, is, is so maklik so skiet ekstra bok op. Nee, ja. ja, versekker, dit is lekkerste om ekstra bok te skiet ja. vir 'n goeie doel. Kom aan. En, en ek daag weer die jagters almal uit. As jy jagveld toe gaan, is nou in die in die toeloop van die jagseisoen is lekker koud in die oggend jy moet weet as jy 'n kouetjie inkom dan moet jy mos weet jy kan jou bok bietjie langer in die veld lê hy gaan mos nou nie iets oorkom nie en ek daag almal daar buite uit skiet 'n bok of twee ekstra en gaan help jag.co.za okay. weer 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 help jag deur 00 -E. en gaan los jou info daar en ons sal definitief jou kontak om die vleiste kan gaan haal by julle om dit terug te bring en dit regtig te kan uh, uh, uitstuur vir die behoeftiges daar buite wat nodig is want ons almal weet met die winter wat so koud is Stef as jy nou nie 'n lekker bord kos het in my maat jy kry ekstra koud en jy kan nie slaap nie die energievlakke is laag so dit is die groot doel vir ons om kos daar buite te kry vir die kinders vir die jeug vir vandag vanmôre Stef en van ek dink wat ons nou moet kyk is veral hierdie koöperatiewe jagte Ja. Kus praat met raai koöperatiewe mense daar buite, die, die groot organisasies, companies wat gaan skiet. Kom ons kom ons hou op nee, met hierdie. Ja, seker. Hoorie Bakkies, vreeslik dankie dat jy hier was. Ons is ongelukkig net soveel tyd in die week maar maar alles stap vorentoe en, en daar waar ons ons gewig gaan agtergooi. Ehm um, gaan ons gaan ons gaan ons definitief so maak van ons kant af. Net voor ek groet, ehm um, ek kry ek kry baie die Fransies so, nou eerlik, sien jy en Bakkies gesels soms nou en nou in in nou, nou vra die ouens my want hulle sien jy skiet met 'n blaas. <laughs> <laughs> en uh en en ons ek was so 2 jaar terug was ek in die fabriek en in en, en Andrew ons kameraman homself het ding gevra toe sê die eerste keer was hoe pas daai groot man agter daai kort geweertjie en sê hulle het hulle dan my ding vir jou 'n bietjie aangepas Ja Stefan in 'n nutshell ek was 4 en 'n half jaar in Frankryk ek dink ek het 'n verhouding met Blazar opgebou wat in Is nie in, in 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 Duitsland is ek het gereeld as ek ooptye het vlieg ek Is nie toe en uh Michael Luke alleself uh uh het toe besluit en uh, hulle gaan al my gewere wat ek dan uh, met hulle doen gaan hulle vir my custom made so hulle het alles lock stock en barrel het hulle arms gemeet met maatbande en alles like so ek man. is lekker lang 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 stokker wat <laughs> hulle uitgetrek het daar so uh, dis dit's maar en uh, jy weet blazer blazer sal altyd naby hart bly en uh, ek dink as jy een keer 'n blazer gekoop het het jy altyd 'n blazer jy weet so dit is nie nodig om uh, daai klies voller en voller te maak nie so dit was maar net 'n verhouding wat ek gebou het met blazer so van van 243 reguit deur tot 470 blaasar lê in die 4, blazer, klei so hulle loop om dit nou net warm word. Hoekom bly? Hoekom bly? Hoekom bly? So um ja, dit is altyd lekker om met blaaser te gaan jag en ek is baie gelukkig uh, om, om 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 met blaaser te kan jag. Vooruit bakkies uh, nogmaals dankie dat jy nie uit die uit die atelier uitgestap het, het vanaand nie. Ons het nogal <laughs> vooruit daaroor opgespot maar ek bly jy jy ek kon betrokke bly tot aan die einde. En op 'n noot groet ons julle. Dankie dat julle julle saam gekyk het. Uh, volgende week volgende week het ons ons Augustus uitgawe op die rak en dan het ons vir Johannes Koortse hier huis van Formolito. Ons gaan lekker gesels oor 'n klomp van die produkte wat hulle inbring, CZ, Leopold, U-Tech, e Federal, uh, Amonisia en so voort. So ons sien julle volgende week donderdag aan 7 uur. Dankie vir julle ingeskakel. Januarie is 'n lang maand en ons het daarom seker gemaak dat jy genoeg leesstof het in die Januarie uitgawe om te geniet. On page 38, Seppi so year brings you a couple of archery training techniques to help you get better and more consistent with your shooting. Seppi believes that quality is more important than quantity. There is no benefit to shooting hundreds of arrows using the wrong technique. He brings you tips on how to make your practice sessions count. Dr. Johan Stael brings us the second part of his series on diseases of South African wild ruminants. In this article, that is a six part series, he addresses important conditions that may adversely affect production or cause mortalities in wild South African ruminants. This month, he discusses toxic conditions on page 78 to 81. Maak jou 2019 die beste een nog en bly altyd op hoogte van die jongste nuus in die Wiltonjag bedryf. Teken in op Wiltonjag tydskrif en, en gaan na ons webtuiste www.wiltonjag.tv. Ons kyk weer volgende week saam. Totsiens.